Ons is net tydelik hierso en daar's 'n ewige ewige woning wat U vir ons gaan voorberei. Ons eer U daarvoor, Vader, ons loof en ons prys U. Vader, ek bid dat U my mond sal aanraak. Elke woord wat gespreek word uit die troonkamer. Vader, net die waarheid mag ketangs breek. Vader, U sê wanneer die kinders bymekaar kom, daar's U. En wanneer U daar is, wanneer U teenwoordigheid, want U het 'n alomteenwoordigheid en U het 'n manifesterende teenwoordigheid. Wanneer U hierdie vertrek inkom, Vader, met U manifesterende teenwoordigheid, dis daar waar die juk breek. Mag ons doktrines en ons opinies en dinge platval en Abba, U leer ons, Yeshua bou die kerk. Yeshua bou die ekklesia. Yeshua bou die liggaam waarin ons elkeen 'n deel het. U is die bouer en ons wil saam met U bou. Daarom bid ek dat U die oogklappe van ons oë sal afhaal. Dat U ons sal leer. Dat U ons sal leer, want U het gesê, U roep ons om die dinge te doen wat U gedoen het en groter. Julle sal die dinge doen wat ek gedoen het en groter. Is jy besig daarmee, kind van God? Is jy besig met die dinge van Yeshua en groter? Vader, dankie vir U liefde. Ek bid dat U nou hierdie mond sal aanraak met 'n vuurkoop. Kom spreek die lewende woord. Nou, Abba, as daar iets is wat nie van U af is nie, mag my tong in my verhemel te vasplak. Ja, soos party mense dink, dit wat partykeer wat verkondig word, vals is, Abba, mag U net deur hierdie mond, net U waarheid spreek. Net U waarheid. Ek prys U, Abba Vader, vir wie U is, heilig, heilig is U. Ek eer U, Abba. Ek loof en ek prys U. Ek bid dit alles in Yeshua se naam en ek wil net vra, Yeshua, U sê laat die kindertjies na my toe kom. Ons bid U seën oor die kinders en ons bid daar waar hulle gaan nou bedien word dat U hulle sal vashou, Vader. En dat U met elke een van hulle sal praat. Dankie, Vader. Ek bid dit alles in Yeshua se naam, die seën van Jotebabai. Amen. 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 As jy maat, julle is welkom om saam met tannie Dionysnek en Marnie. Ons is in die proses om aan die dak te werk, dat het koeler in die vertrek is. En ek glo teen volgende week sal julle die verskil kan voel. Maar prys Abba ook vir die hitte en vir die reën, nee, dat hy vir ons die reën voorsien. Prys Abba. Julle, ons is in gedeelte 5. Gedeelte, daar's die woord word opgedeel in 54 gedeeltes. Dit is al so van Yeshua se dae, van Jesus se tyd af. En so het hy op 'n stadium met stappe die sinagoga en op die Sabbat. En die gedeelte wat hy toe lees is die gedeelte wat hulle saam bestudeer en toe hy klaar gelees het, toe sê hy dit gaan alles oor my. Soos jy vandag die eerste keer hoor Yeshua. Dis sy Hebreëse naam, hy was 'n Jood en hulle het Hebreë gepraat. Dis net vertaal van Yeshua na Grieks toe as Jesus. So ek hou daarvan om in die oorspronklike te praat. Die gedeelte wat ons saam bestudeer noem ek is Parasha 5. En dan sien ons nou net vir Hanna ingeseën. En Hanna se naam wat beteken genade. En so kan ons Abba Vader se hand aan alles sien. Ek weet nie of Rian en Denise besef het op Parasha 5, Gaia Sara, waar daar gepraat word oor hierdie matriarg, hierdie vrou wat 'n passie gehad het en geleef het en geloof gegroei het, dat ons hulle dogter Hanna op hierdie spesifieke dag, Hanna, mag jy so Sara wees, mag jy in geloof groei en mag jy lewe vir jou koning. Die gedeelte wat ons saam bestudeer en wat ons woensdag aan saam gaan bespreek is in Genesis 23 vers 1 tot Genesis 25 vers 18.
Die profete gedeelte wat ons saam bestudeer is 1 Konings 1 vers 1 tot 31 en dan in die Nuwe Testament of soos in die Hebreë genoem die Bredesha 1 Korintiërs 15 vers 35 tot 58 en vele ander gedeeltes. Die vijfde lesing uit die boek Genesis word genoem Gaia Sara. Dit beteken Sara het geleef en dit word nie uitgedink nie. Dit word in die eerste vers van die gedeelte word die naam gekry waar daar staan Genesis 23 vers 1 en die lewensdae van Sara was 127 jaar. 127 daar, dit was die lewensjare van Sara. Hierdie gedeelte of parasha vir die week is gevul met hartseer, baie hartseer, maar ook romanse. En in my voorbereiding het ek gesit en gesê, Abba, U roep ons as die liggaam van Yeshua om diensbaar te wees, en U leer ons in die liggaam van Yeshua, dat het bestaan uit die vijfvoudige bediening, daar is die evangelisasie gedeelte, en dan is daar ook die herder gedeelte, daar waar ons kyk na die kudde, Abba Vaderse kudde, na sy mense. En beide hierdie weekse gedeelte, maak die saak, wat kant toe jy kyk nie, is dit Abba Vader wat vir ons sê, hoor die herders in die lichaam, jylle wat as 'n lichaam saam is, jy moet jou naaste lief hee, jy moet my die God lief hee, met jou naaste lief hee soos jouself, en dit is waaroor het gaan, is om besorg te wees oor ander, besorg te wees oor daar waar Vader jou deel gemaakt het in die lichaam. So hierdie gedeelte of parasha vir die week is gevul met hartseer. Wat doen ons met mekaar wat sy harte gebroken is? Wat doen jy as iemand sy hartseer is? Jy bid? Nee. Wat sê jy, Tannie Bet? Jy troos? Ek toch Tannie sê van die koers. Klik saam wamper die sel, he. Jy troos daar die persoon, en dit is wat ons moet mekaar troostig en bemoedig. Maar ook, dit is vir ons baie makkelijk om te sê, hoorie, ek weet precies wat om te doen as ek nou sien, Pietie se been bloei. Hy het homself teen die tafel vastgeloop, hy het hom oopgesny en hy bloei. Ek weet dadelijk, dees dat ek sien gister so prentjie van in die 1980s, as iemand bloei, het allemaal na hom toe gehardloop gesê, help. In 2024, weet jy wat doen allemaal? Selfoon, neem een video. Ons help nie meer nie, ons neem eerder een video van die saak. Maar as jy iemand kry wat jy tegemoet kom en hy te sny op die wond, wat doen jy? Jy sit dadelijk druk op die wond. En dan is die hele proces. Jy sit een antiseptiek op en jy hanteer die wond. En dan nou en dan ga jy pleister af en maak jy hom weer skoon, is jy lekker prosesie, is jy lekker nie, maar dan maak jy hom weer skoon en jy sorg dat geen bakteries is nie. Hoekom doen ons dit nie met die mense wat sy harte gebroken is nie? Waar is die lichaam van Yeshua as dit kom by mense wat sy harte gebroken is? Where is the care? Waar is die omgee? Gesê, Abba, is dit wat die boodskap is vandag vir ons? En ek het goed voorbereid en Dylan het vir my gehelp met die prentjie vir die, want dit was die boodskap, maar toe het Abba het kom verander. Toe het Abba het kom verander na, waar ons gaan kyk na hierdie romanse. En ons bespreek het in hierdie weekse parashas gedeeltelik, baie in detail, en ons weet wat gebeur in Genesis 24, baie lang hoofstuk in Genesis, baie lang hoofstuk. Iets wat gebeur en twee keer, dit word weer herhaal. So dit word twee keer genoem, hoe Eliezer, hierdie diensknegt van Abraham, vir Isaak een vrou gaan soek, en dan vertel het ons, en dan later, om word het oor vertel, selfe story in Genesis 24, so in die weekse gedeelte leer ons oor Sara, wat begrawe word, sy kom tot sterwe, denk net aan Isaak sy hart, wat gebroken is, oor Abraham wat gebroken is, hulle verloor een ma, een matriarg, een vrou wat in Abba se weeg gewandel het in geloof. En dan sien ons hoe Abraham, sodra Sara begrawe is, hoe Abraham vir Isaak 'n bruid reël. En hoe Abraham net hierdie passie het dat Isaak 'n vrou kry. So die naam van hierdie parasha het ons gesê is Gaia Sara,
En dit beteken in Afrikaans Sara se lewe, maar eintlik hierdie hele gedeelte is daar net twee verse wat gaan oor Sara, dat sy het gesterwe op 127. So dan sien ons na hierdie romanse waar Isaac vir Rebekka kry en 'n hele proses, dan sien ons hoe Abraham ook sterf. So alles in hierdie week se gedeelte gaan oor 'n geboortedatum en oor 'n afsterwe, want die datums word vir ons duidelik gegee. En eintlik waaroor dit gaan is nie so erg die geboortedatum of die afsterwe datum nie, maar is die streepie tussenin. Want dan daai streepie vertel vir ons wat het jy gedoen met die geleentheid wat jy op aarde gehad het? Want God het jou geskape. Hy het jou gekreëer vir 'n purpose. Did you serve that? Het jy dit geleef? Het jy God se droom geleef? Want die dag wat jy gebore is, die dag wat jy kan nie bydra tot die dag wat jy gebore is nie. Jy het geen hand wat jy kan bydra nie. Jy het hier gekom want Abba Vader het 'n doel vir jou lewe gehad. Wat sê die streepie? Did you live for the purpose of did you live for your own purpose? Wat het ek en jy gedoen met die geleentheid op aarde? Het ons koning verheerlik of het ons onsself verheerlik? Het ons koninkryk se het ons koning se koninkryk vergroot of het ons eie koninkrykie gebou? So hierdie week se gedeelte, die lewe van Sara is 'n terugblik om te kyk maar hoe lyk die lewe van Roef? Hoe lyk die lewe van oom Gerard? Hoe lyk die lewe van Marika? Hoe lyk my en jou lewe? Hoe lyk my en jou lewe? Wat sal byvoorbeeld op jou begrafnis gesê word? 'N Man wat love rugby. Die grootste springbok ondersteuner ooit of 'n follower of the way. Want daar is 'n beloning in die hemele vir dit wat jy doen. Moenie skatte op die aarde bymekaar maak nie, maak vir jou skatte in die hemel bymekaar. Hoe lyk jou journey? Hoe lyk jou pad? Hoe lyk jou streepie? Hoe lyk die lewe, jou lewe? Geboorte en dood is deel van die lewe. Dis deel van die lewe, dis verskriklik seer as jy iemand kobaai sê. Abba Vader sê, dis nie 'n geringe saak vir hom as hy iemand kom haal nie. Dis nie 'n geringe saak nie. As iemand tot sterwe kom. En daarom weet ons, en ons sien verskeie kere, Yeshua het gehuil, David het gehuil, Hanna het gehuil, reg deur die woord sien ons mense wat gehuil het. Kan ek jou gou vra? Het jy al ooit in die Bybel iets raak gelees en hulle het gelag? Of Abraham het gelag? Jy hoor hulle het gehuil. Want ons lewe in 'n wêreld waar sonde ingekom het. So hierdie parasha oor afsterwe van Abraham word gesien, gaan hoofsaaklik oor vroue. Wat 'n prentjie is vir ons na die bruid. Twee vroue, Sara en Rebekka. En ons gaan vandag kyk na hoe die vyand alles in sy vermoë sal doen om die bruid te veil, dat ons nie die waarheid sien. En daarom gaan ons kyk na hierdie verlossing van Rebekka. Verlossing van Rebekka. Vir die wat al deur hierdie gedeelte gegaan het, was Rebekka verlos of het sy voorberei vir 'n troue? Kom ons kyk, ek glo, sy is verlos. En so die bruid ook nodig, en die kerk ook nodig, die ekklesia nodig, om verlos te word. Ja, in die week se gedeelte sien ons hoe Rebekka, haar Hebreë naam Rivka, losgekoop moes word. Sy moes losgekoop word uit die huis waarin sy gewoon het. Want hulle wou geld vir haar gehad het. Sy moes losgekoop word om te gaan waartoe sy geroep word. Net soos wat ek en jy losgekoop moet word uit hierdie wêreld, het ons bruidegom gekom en sy hele lewe vir ons gegee om vrygekoop te wees. Ons is in hierdie wêreld, maar ons is nie van hierdie wêreld nie. So as ons verstaan wat gebeur het by die put, toe Rivka of Rebekka se verlossing begin het, haar bewerkstellig is,
kan ons ook verstaan wat het gebeur toe Yeshua in Samaria kom en hy ontmoet die vrou wat 5 keer by die put, ontmoet hy by die put, daar's parallelle wat getrek word. Ons kan 'n begrip kry van uiteindelike verlossing, drink van hierdie lewende water. Yeshua wat vir die vrou vra, wil jy van hierdie water drink en sy het nooit gedrink nie, jy kan dit gaan bestudeer. Jy kan nie sien dat sy het gedrink het nie, sy het van die geestelike water gedrink, want sy het vir die hele stad gaan vertel. En dit is eintlik wat sy bedoel het, maar sy het in die natuurlike, het sy nooit van die water gedrink nie, in die begin was sy so geblinddoek, sy kon nie verstaan, met wat sy emmer gaan hy skep? Sy kon nie verstaan waarvan Yeshua praat nie, en hy is die lewende water. Maar in die natuurlike het sy nooit van die water gedrink nie, nou kry ons die teenoorgestelde, nou is daar hierdie diensneg wat kom om 'n bruid te soek en wat vra vir water om te kyk hoe reageer sy en hoe bied sy water aan. En as al hierdie parallelle, elke stap vorentoe sien ons hoe Abba Vader besig is om ons te leer. Ons is op hierdie pad van heiligmaking en Abba Vader roep ons om in verbond saam met hom te stap. In huwelik, saam met hom te stap. Waar ons om intiem ken. Maar dan het ons baie kere te doen, in ons geestelike wandel, het ons te doen met vleesbehepte mense. Vleesbehepte mense, vlees waar jy nie kan sien, hulle kan nie sien nie. En ons het dit al baie van mekaar gesê, as jy iemand naar buiten sien stap, en hy val daar neer, want hy is blid, gaan niemand van ons hier binnen lachen. Almal gaan uithardloop en video's neem. Nee, allemaal gaan uithelp en omhelp. Maar ongelukkig, in die geestelike wereld werk het so, dat wanneer jy iemand sien, wat nie die geestelike prentjie raak sien nie, en vas is op die natuurlike, dan kom hy persoon so in opstand as jy vir hom wil help. Hy wil jy so met sy kierie bydamp. Ons allemaal het een of ander tyd te doen met mense wat so diep in die vleeslike is en in die natuurlike, dat hulle glad nie die geestelike dinge dat kan raak sien. En het is so hartseer, jy kan hoe hard probeer, en hoe hard jy ook al probeer, hoe meer kom hulle in opstand. Hoe meer kom hulle in opstand, hoe meer kom hulle in rebellie. Daarom sê Yeshua, skit jou voete af en move on. Ons allemaal het een of ander tyd te doen met mense wat jou kritiseer. Ons het allemaal te doen, een of ander tyd met mense te doen, wat selfs in die kerk sit, selfs in jou familie sit, wat manipuleer. Wat manipuleer. Dis amper asof elke groot story een skurk het. Of elke groot reddingsverhaal moet sy kwaadwillige onderdrukker hê. In 1 Korintiërs 10 vers 11 staan, maar al hierdie dinge het hulle oorgekom as voorbeelde en is opgeskryf as waarskuwings. Alles wat ons in die woord leer, is opgeskryf as voorbeelde vir ons, is opgeskryf as waarskuwings op die wat aan die einde van die eeue gekom het. En ons weet het is ons. So ons het gesien die amazing mooie verhaal in Genesis 24 van Abraham, wat op Sarah se sterfbed aan hierdie belofte wat Abba Vader vir hom gegee het, dat hy gaan 'n groot nasie wees en dat hy gaan 'n groot nageslag hê, dink. En daarom moet Isak 'n vrou kry. Isak moet 'n vrou kry. En dit sou ook 'n vrou, Spreuke 31 vrou wees. En daarom moet ons bid vir ons kinders dat hulle die regte vrou, ek het 2 seuns. Ek bid vir hulle op Shabbat dat hulle die regte vrouens sal kry. Dat hulle eendag met die regte lewensmaat, Abba Vader hulle aanstel, net so met ons vir ons dogters bid, dat hulle die regte goddelike manne sal kry. Dis belangrik. So ons weet, in die Bybelse tyd, of die Hebreeuse huwelik, moes die vader die bruid kies. Die vader van die bruidegom, hy die bruid gekies. En so die vader gewoonlik ook die vriend gehad, wat hom bygestaan het in die keuse van 'n bruid. So het Abraham se diensteg, en ons gaan woensdag aankyk, hoe weet ons
is dit Eliezer, want dit was een van sy diensknegte, ons gaan kyk daarna. Maar so het Abraham se vriend en mees betroubare werker, Abraham bygestaan. Ek persoonlik dink dit is Eliezer, en ons gaan kyk woensdag daaraan, want sy naam beteken, my God is hulp. My God is hulp. En siende dat Abraham oud was, het Abraham hierdie diensknegt vir hom na Mesopotamië gestuur om 'n bruid vir Isak namens hom te kies. Abraham het in Kanaan gewoon en wou nie dat Isak met 'n Kanaanitiese se vrou trou nie. Ek wonder wat sal gebeur as vandag as Abba Vader vir jou sê ek wil nie jy moet met daai persoon trou nie en hoeveel opstand sal ek en jy kom? Praat van die jonger mense wat nog nie getroud is nie. Sal het okay wees as Abba vir jou wys, ek wil nie jy moet met daardie vrou, met daardie man trou nie? Wel, dit is wat met Isak gebeur het. Abba Vader het duidelijk gesê, ek wil nie jy moet met die Kanaaniete trou nie. Want hulle dien valse gode. Valse gode. Vandaag is jong mense trou met mekaar en sê, ach, ek weet hy is een moslim, of ek weet hy is een atheïs, maar ek glo, ek sal hom kan swing. Dan kyk jy so 2-3 jaar later, dan sien jy, hy het jou geswing. Abraham stuur toe ook, saam met Eliezer, hy stuur vir Eliezer om 'n vrou te gaan soek, nie omdat Abraham gaan nie saam nie, maar Abraham is nog in 'n rouproses en Isak ook, oor hulle ma wat gesterf het. Maar Abraham se hartsbegeerte was, dat Isak 'n regverdige vrou moet trou, wat hom sal help om in covenant te stap. En dit is precies wat die vrou doen, dis die rol van die vrou, Ezer Kenigdo, is om te kyk dat die man en sy saam met hulle is een in die waarheid van die woord sal stap. En daarom is sy ook die intercessor in die huwelik. Om te kyk dat Isak getrou bly aan sy lewende God en dat hulle kinders in die waarheid geleer sal word. Net so ja het ons Abba Vader een hartsbegeerte vir 'n bruid, vir sy seun Yeshua. 'N helper in die koninkryk van Yeshua. So Eliezer moet 'n bruid gaan kies vir Isak en die seun van die belofte. Yeshua was die belofte. En net so was Isak die belofte. Isak was die belofte van Abba Vader vir Abraham en Sara. Met ander woorde, Isak was die seun wat beloof is. En ons weet, Yeshua is die belofte wat sy bruid kom haal. So, moet nie een fout maak nie, die vijand sal alles doen om daar die eenheid binnen die lichaam te skeer. Om die bruid, daar waar Abba Vader ons roep, hy sê in Hebreërs 10 vers 25, moet nie die samenkomst te versuim nie. Moet nie om die samenkomst wat geroep word te versuim nie. Vandaag sê ons nie, ga kyk sommer kerk op YouTube. Abba Vader sy woord sê nie, kyk op YouTube dan man. Hy sê, moet nie die samenkomst te versuim nie. Soos baie die gewoonte het om te doen nie. So, moet nie een fout maak, hierdie vijand sal alles doen. Alles doen. Hy sal selfs kinders se dagboeke so reël dat jy nie in die kerk kom nie. Moet nie een fout maak, hierdie vijand weet wat hy doen. Hy weet wat hy doen en ons val vir sy aas. Ons val vir sy aas. En dis hierso waar 'n man instap en ek noem hom die meester manipuleerder. Meester manipuleerder, die MM, meester manipuleerder, waar hy sy kop uitsteek. En vandag gaan ons uitkyk na die fondasie van hierdie MM, hierdie meester manipuleerder, want hy kom loop ook so in die kerk in. Die meester van manipuleerders. Een of ander tyd kry almal van ons in die bruid van Yeshua te doen met MM. Meester manipuleerder, die gees van manipulasie. Die gees van manipulasie steek sy kop uit waar 'n persoon ander probeer beheer of manipuleer vir eie gewin. En ek wil so graag vra, want ek weet hierdie boodskap is vandag vir iemand spesifiek. Is jy tans onder manipulasie by die werk? Is jy tans onder manipulasie, jy kan nie doen dit wat vir God jou geroep het nie, want jy word gemanipuleer. Jy word selfs partykeer in die kerk, word jy gemanipuleer.
Jy word in die kerk gemanipuleer en soms by die werk of selfs in die huwelik. Kinders word gemanipuleer. En manipulasie gaan alles oor eie gewin. So die gees van manipulasie steek sy kop uit waar 'n persoon 'n ander probeer beheer of manipuleer vir eie gewin en dikwels sonder om die ander persoon die regte behoeftes of wil in ag te neem, die ander persoon in ag te neem. So jy manipuleer hom net vir jou benefit, jy trap op hom tot om net jou voordele te kan kry. Nou die gees van manipulasie kom op verskillende maniere plaas. Hy steek sy kop uit op verskillende maniere. En dit is belangrik dat die liggaam dit identifiseer en kan ken. Dit behels meestal die gebruik van indirekte, verleidende en bedrieglike maniere om ander se gedrag of besluite te beïnvloed. Die gees van manipulasie verduister die waarheid. Dalk is jy in die bediening en jy word gemanipuleer om sekere dinge te doen. Abba Vader is vanoggend wil met jou daaroor praat, oor hierdie gees van manipulasie wat oor jou heers. En die gees van manipulasie leer ons die vader van geloof was Abraham, maar die vader van manipulasie is niemand anders as die man genaamd Laban nie. Laban. Hy is daar om die waarheid te verdraai of kies selektief wat hy sê om ander te mislei en die situasie te beheer. Dit kan wees om iemand te laat glo iets wat nie waar is nie of om inligting weg te steek gee selektiewe inligting deur om 'n sekere reaksie uit te lok. Manipuleerders maak dikwels gebruik van emosies en skuldgevoelens. Vrees of simpatie om ander te boei. En hulle te dwing om dinge te doen wat hulle nie andersins sou doen nie. Manipuleerders weet hoe om emosionele druk uit te voer. Hulle is boopbaas daarin. Byvoorbeeld, 'n manipuleerder mag iemand se selfvertroue so afbreek en emosioneel op hulle trap net om hulle eie behoeftes en hulle eie sin te bevredig. Jy sien, manipuleerders is dikwels baie goed om die swakhede of angste van ander te herken. O, ek weet presies wat om aan daai persoon te sê wat daai persoon gaan so in angs reageer. En dan gebruik hulle dit om daardie persoon te manipuleer. Baie keer is dit finansies. Want as jy nie jou salaris check kry nie, hoe gaan jy oorleef? So nou vra jy, ek sê nie, weet nie, doen dit. Skry dit in die besigheidswêreld, dit is volop. Is volop. Jy kry dit in die huwelik waar een van die huweliksmaats die gemag, die gesag handhou en die res manipuleer. Dit kan wees om iemand te manipuleer deur hulle vrees of onsekerhede aan te spreek en dan 'n vals oplossing of belofte aan te bied wat hulle nie regtig help nie. Manipuleerders kom sit jou in 'n toestand van verwarring en sal jou selfs dreig om nie kerk toe te kom. Dis manipuleerders. Hulle sit jou in 'n toestand van ongeloof sodat jy nie 'n duidelike oordeel kan maak nie. Dit maak dit vir die manipuleerder maklik om beheer oor 'n situasie uit te neem as hy verwarring en ongeloof saai. En dis wat die gees van manipulasie doen. Hy kom, die gees van manipulasie kom indirek in opstand met Abba Vader se woord. En hy maak gebruik van spesifieke manipulasie tegniek, 'n spesifieke manipulasie tegniek waar die manipuleerder iemand se persepsie of geheue bevraagteken. En hulle laat twyfel in hulle eie realiteit en selfvertroue.
Die gees van manipulasie ontmoet ons in die tuin van Eden, waar hy die eerste keer sy kop uitsteek, toe die slang Eva gemanipuleer het. En die waarheid verdraai het en haar gedagtes beïnvloed het om die instruksie van Abba Vader te ignoreer. So ons leer sommer in die begin wat die gees van manipulasie doen, wat is sy agenda, en dit is hy gebruik verleiding en verkeerde beloftes om jou in sonde te lei, of om jou te kry om nie die doel te doen, of die roeping wat God op jou hart gesit het om te doen. Dis wat manipulasie doen. En weet jy wat manipulasie se bende maaikie? Sy gabba, godsdienst. Godsdienst en manipulasie loop so saam. Nie verhouding, nie gehoorsaamheid nie. So kom ons kyk wat leer Abba Vader ons oor hierdie meester manipuleerder Laban in die weekse gedeelte as fondasie, want ons gaan later weer met hom te doen kry is Jakob, Rebekka, sy seun daar aankom. Dan gaan ons so 'n bietjie dieper grawe in hierdie. Hoekom is dit belangrik? Hoekom is dit belangrik om hierdie te ken? Want Abba Vader sê hy teken alles op as waarskuwings en tekens en dit gebeur vandag nog presies net so in die kerk. Gebeur net so. Een van julle sit hier vandag en sê, o, ek ken daai manipuleerder. Bittermin sal sê, o, dis ek daai. Maar ons ken allemaal een manipuleerder. Maar bittermin van ons sal sê, dit is ek met wie daar vandag gepraat word. So kom ons kyk, hoe is Rebekka verlos van hierdie manipuleerder? Hoe word die kerk, hoe word die lichaam verlos van hierdie manipuleerder? Hoe word die bruid van Yeshua verlos van hierdie manipuleerder om te doen dit waarvoor God jou geroep het? Jy sien, Rebekka moet verlos word van hierdie donker, hopelose afgodsdienaar of die heidense kultuur van Geran. Dis waar ons hy nog lewe. Sy het in afgodsdienst gelewe. Onthou, Abba Vader het vir Abraham gesê, hy moet leglik gaan, hy moet wegtrek uit hierdie afgodsdienst uit. Rebekka sit nog vastgevang in 'n familie, waar alles gaan oor me, myself and I, en afgodsdienst aanbid. Rebekka sit vast onder haar broer se die MM, die meester manipulasie, haar broer Laban. So, ons weet, Rebekka het op 'n dag water gaan skep en toe vraag hierdie vreemde man vir haar, hoorie, kan jy vir my 'n bietjie water gee, en so bedien sy vir Eliezer water, en sy bied toe sommer aan om sy kamele ook water te gee. Jy kan daarvan lees in Genesis 24. En hierdie Eliezer wat water ontvang en sy wat water, en hy val dadelik op die grond neer, en hy begin Abba Vader te aanbid. Hy weet dadelik, want hy het nou net voor, toe hy daar aankom, toe hy by hierdie put aankom, toe sê, Abba, ek soek een vrou wat vir my water sal gee, en dan ook sal aanbid vir die kamele. En die eerste vrou waar daar kom, hier doen sy dit. Dis die God wie ons dien. Dis met wie ons kan praat in verbondsverhouding, nie godsdienst, nie verhouding. En Eliezer, hy val op die grond neer, want hier gebeur het so wat, reg voor sy oë. Hy soos in, joh, Abba, hierdie is die vrou van Zitzak. Dis Isaac se Hebreë naam. En wat Eliezer nie besef het nie, is dat hy eers, ek weet nie of hy gedink het nie, want hy het baie bagasie gehad, wat hy op die kamele gedra het, wat saamgekom het. Maar dit is nie so makkelijk om vir Rebekka uit te kry die vangnet van MM nie. Meester manipuleerder nie. Laban, weet ons, is nie Rebekka se pa nie, maar haar ouer broer. So wat Eliezer nie geweet het nie, is sy naam wat beteken die helper. Wat hy moes eintlik doen is hy moes Rebekka kom red en verlos van hierdie manipulasie van Laban, van hierdie materialistiese, narcistiese kultuur waarin hulle gelewe het, in Padan Aram, uit die dik onderdrukkende duisternis van heidendom. Eliezer het geweet, Rebekka is die bruid van Isaac, hy het gesien, Abba het vir hom die teken gegee,
Omdat Abba Vader sy gebed verhoor het, hy nou net gebid, Abba, laat haar vrou kom vir my water bied en my kamele ook. 10 kamele water bied. Maar Rebekka weet nog nie dat Eliezer, wat sy voorneme is, en dat hy daar is om haar te bevry nie, net so weet die bruid ook nie, dat Heilige Gees daar is, en dat hy my en jou in 'n kerk sit, om deel te wees, om jou te bevry van jou godsdienst, en daar waar jy onder manipulatie is nie. Die bruid weet het soms nie, net soos wat Rebekka nie geweet het nie. So die uitnodiging moes nog kom, Rebekka moes nog hoor, Eliezer het by die put vir Rebekka 'n goue ring en 2 goue armbande gegee, bloot as 'n beloning of 'n terugbetaling vir haar vriendelikheid, wat in Hebreë genoem word geset, wat die karaktereienskap is van Abba Vader, dis liefde, wat Paulus probeer verduidelik in 1 Korintiërs 13, dis liefde van alle, dis liefde wat net van God afkom, dis lankmoedig, dis geduldig, dis vriendelik, Paulus probeer daai geset liefde, dis Abba Vader se karaktereienskap wat hy probeer verduidelik in 1 Korintiërs 13, selfs toe Eliezer Abba Vader aanbid, die Hebreë woord, toe hy Abba Vader aanbid, is Shaga, hy val neer voor Abba Vader, hy val op die grond neer, want Abba, I just saw your hand, ek het gesien hoe hy hierdie georgestreer het, hy het hierdie vrou gekry om water te kom skep, en hier is die vrou vir Isaac, ek het nou net hier aangekom, 724 kilometer ver, met 10 kamele, en ek het net hier aangekom, ek bid my eerste gebed, en boep, hier is hy, maar so het Eliezer Abraham se dienskneg baie vinnig agtergekom dat hy, joh, hier is nog bietjie werk, veral toe hy by Rebekka se huis kom, veral toe Rebekka se boetie hom kom ontmoet, MM, meester manipuleerder, toe moet Eliezer bietjie sy strategie verander, want Eliezer verteenwoordig ook die Heilige Gees, en die Heilige Gees weet, wat sy manipulatie vind ook in die kerk plaas, en daarom het ons nodig om vir Abba Vader te vra, vir die gawe van onderskeiding, vir die gawe van wysheid, die gawe van kennis. So Eliezer het vinnig agtergekom, dat hy nog 'n bietjie wêreldse sake het, om af te handel met Laban, voordat hierdie huwelik wat Abba Vader vir Isaac beplan het, voor die grondlegging van die wêreld af, het Abba Vader dit al lank al beplan, voordat dit 'n fisiese werklikheid word. Gebaseer op tradisie moes Eliezer die uitnodiging na die hoof van Rikwa se huis, haar pa, hy moes soontoe gaan en hy moes haar pa gaan vra het, dit is wat gebeur en dit is hoe die huwelik saamgestel is. So gebaseer op tradisie moes Eliezer die uitnodiging na Bethel, haar pa, hy moes haar pa gaan vra het of Rebekka die vrou kan wees van Isaac. Maar so, terwyl hy nog by die put is en Rebekka teruggaan na die huis toe en vir almal vertel wat gebeur, kom Laban uitgehardloop. Hy ontmoet vir Eliezer, hierdie vreemdeling by die put, en toe hy by Eliezer gekom het, wat nog by die kamele by die put staan, die woord sê in Genesis 24 vers 29 tot 31, en Rebekka het 'n broer gehad met die naam van Laban, en Laban het uitgeloop na die man buite by die fontein, praat die 33 vertaling van, want toe hy die ring en die armbande van die hande van sy suster sien, en die woorde van sy suster Rebekka hoor, naamlik, so het die man met my gespreek, het hy na die man gegaan, terwyl hy nog daar staan, die kamele by die fontein, en gesê, kom in, geseende van die Here, waarom staan jy daar buitenkant, terwyl die huis reggemaak het, en ook plek vir die kamele? Hoor wat sê Laban, en ons gaan nou dit in diepte bespreek, Laban sê, hy sê vir Eliezer, waarom staan jy buitenkant, terwyl ek die huis reggemaak het? En daar is ook plek vir die kamele. En sommer dadelijk leer ons hier van Laban, van sy kenmerke, en ons gaan kyk na 6 kenmerke van Laban, en jy leer van sy donker karaktereienskappe, wat die woord ons van leer. Hoekom leer die woord ons dit? Hoekom is dit belangrik om ag te slaan op dit? Want MM kom hier ook ingeloop.
MM kom ook by die bruid. Elkeen van ons is deel van die bruid van Yeshua. MM kom besoek ons ook. Meester manipuleerder, kom besoek ons. Sy domein is die domein van duisternis. Maar hy klee homself in mooi, mooi klere van lig. En ek moet sommer by voorbaat vir jou sê, Laban is 'n baie, baie gevaarlike man. MM, die meester manipuleerder, jy kry hom in bedienings. Jy kry hom in bedienings. En hy is gevaarlik en ons moet leer hoe om hierdie manipulasie te hanteer binnenin die koninkryk. Laban, wat sy naam beteken wit of helder. Die roetwoord of die stamwoord van Laban beteken om wit te wees of om helder te wees, wat dikwels suiwerheid, helderheid of lig simboliseer. Laban se naam kom in kontras met sy karakter en optredes, wat bedrog en manipulasie behels. Hy kom nie met reinheid nie, maar hy gee voor. Dis amper soos die wolf met skaapklere. Niks van Laban se optredes is deursigtig of rein nie. Niks. Maar ek kan vir jou smaal opsit hoor. Laban het die deur in sy lewe oopgemaak vir die gees van manipulasie. En daar is baie mense wat soos Laban hierdie gees toelaat in hulle lewe. En die probleem is, as jy hom toelaat in jou lewe, you can't see it. Iemand het nodig om vir jou die waarheid te kom vertel. Jy sit met die gees van manipulasie. Jy trap op ander mense om nie te doen dit wat vir God hulle geroep het nie. Maar Vader gee ons in sy woord, sy Torah, 'n opdrag aangaande sulke geeste en sulke eienskappe vir 'n rede. So ons kan leer deur Laban se woorde en optrede te bestudeer om te erken wie ons vyand is en duidelik te begrip te kry van watter taktiek hy waarskynlik nog steeds gebruik soos wat hy gebruik het in Laban se tyd en ons is vandag net die fondasie. Is dit nie amazing hoe Abba Vader ons leer nie? Mag Abba Vader ons sy openbaringe gee en leer dat ons ook soos die Eliseer leer om hierdie gees te kan weerstaan. Want Eliseer het met Rebekka weggetrek. So kyk hoe slyp hierdie gees van manipulasie deur Laban hierdie mooi verhaal in van 'n bruid en 'n bruidegom wat by mekaar kom. En daarom moet ons net agteroor sit nie. Nee, ons moet nie net agteroor sit nie. Ons het nodig om notas te vat. Ons het nodig om notas te vat, want dit wat die vyand, hy doen dit nog steeds vandag, hy kom en hy manipuleer jou. En as jy dalk vandag hierso sit en jy het nie tans so, jy weet nie waarvan ek praat nie, it's coming. Want dit is deel van die pad van heiligmaking. Dit is deel van die pad van heiligmaking. Hy kom dan binnenkort. Hierdie gees is so slinks en slyp die kerk, die ekklesia, die gemeente baie diplomaties in. En ons het nodig om hom te kan identifiseer en ons het nodig om te leer hoe om hierdie gees te hanteer. Want hy kom as die engel van die lig. Hy kom net met 'n klein bietjie van kritisie. Ek meen ons almal kan kritiseer. Kritisie bel jou op en dan kan jy verander. Is dit, kan ek jou gou vra, is kritisie 'n karaktereienskap van Yeshua? So hoekom is hy in die liggaam? So kom let op die waarskuwing en instruksie wat Abba Vader vir ons wil gee oor hoe om die Laban te hanteer. Hoe om die MM, die meester manipuleerders te erken wat bestem is om ons paaie te kruis in die loop van die lewe. Ons het nodig om wakker te wees. En ek wens ek het dit vroeër in my lewe geken. Alhoewel Laban se naam wit of helder beteken in sy lewe deurdrink met die diepste duisternis denkbaar. In 2 Korintiërs 11 vers 13 tot 15 staan, want sulke mense is valse apostels, bedrieglike arbeiders, wat hulle self verander in apostels van Yeshua, hulle stel hulle self aan as apostels van Yeshua. Hulle stel hulle self aan en geen wonder nie, want die Satan self verander hom in 'n engel van die lig.
En dit is dus niks besonders wanneer sy dienaars hulle ook voordoen as dienaars van geregtigheid nie, maar hulle einde sal wees volgens hulle werke. Ons het laas week met Shabbat het ons hierdie behanteer. Werke. Geloof sonder werke is? Dood. Soos daar nie werke is nie? Het M.M. sy kop uitgesteek, die gees van manipulasie jou kom. Jy sien Laban, het Rebekka sy geskenke gesien, en daarom hardloop hy, toe uit om hierdie man by die put te kry. Hy is daar vir die tjing. Hy is daar vir die tjing. In teendeel, ek gaan dit nou bespreek, maar ek kan dit nie meer inne om te sê nie, Rebekka het met haar ma gaan praat, in die tent, Laban was eers in die tent nie, hy het hulle afgeluister, dis my opname daarvan, die eerste kenmerk van die geest van manipulatie in Laban, is sy oppervlakkige verhouding met sy vader, dis vir my amazing as Abba ons leer, as ons die geest van manipulatie wil onderhou, as ons hom wil sien in die kerk, kan jy het maar sien, op die persoon se oppervlakkige verhouding met die skepper van hemel en aarde, Abba Vader. Hy spandeer sy tyd om op te tree asof hy die heer van sy vader se huishouding is. Hy sal vir jou vertel hoe goed die kerk is, waar hy is. Maar self, hy het dan nie eintlik veel daarmee te doen nie. Hy sal maklik voorgee, hy het die huis gereed gemaak. Maar hy het niks gedoen nie. Dis die vader se dienaars wat reg gemaak het. Maar hy gee voor, is hy. Ek meen, as Laban waarlik sy vader Betiel vereer het, sou hy eers sy vader gaan soek het en die gebeure aan hom gerapporteer het. Hy sou sy vader die hoof van die huis toegelaat het om te besluit watter stappe om namens die familie te neem. Maar dis nie wat met Laban gebeur nie. Hy is nog onder sy pa se dak, dan moet jy doen wat jou pa jou leer. As jy op jou eie is en jy sorg vir jouself, dan doen jy jou eie ding. Maar hy is onder sy pa se dak. En die woord leer ons, hoekom Laban reageer het soos hy gereageer het. Hoekom vra hy nie sy pa nie, hoekom hardloop hy reguit na die put toe? Die woord sê, Laban het uitgeloop na die man buite by die fontein. Want toe hy die ring in die armbande van die hande van sy suster sien, en die woorde van sy suster Rebekka hoor. Die woorde wat hy gehoor het, was die woorde wat Rebekka van haar ma vertel het. En dis precies wat vals profete, die wat kom in wolf en skaapklere, vals profete profeteer, dit wat hulle skelmes hoor, in een gesprek waar hulle nie by betrokke is nie, hulle hoor hoe twee persone praat daar buiten op die stoep, sagies met mekaar praat, en dan later kom hy na jou sit en sê, weet jy, ek het Abba vir my gewys, jy het hierdie probleem. Hy sluip so in. Jete, julle is gevaarlik. Dis is om deel te wees van een intercessiegroep, en iemand bid, en dan later bij die persoon, iemand bid vir iemand, wat nie op die intercessiegroep is nie, en daar die intercessie bel later, die persoon sê, hey, Abba het vir my gewys. En jy het gehoor in die intercessiegroep. Baie gevaarlik. Jeremia 23, waarskie, ons moet nie sê die Here sê, as hy nooit gesê het nie. So hierdie woorde wat jy gehoor het, was die woorde wat Rebekka van haar ma vertel het, hy het afgeluister, en dis precies wat vals profete doen. Hulle luister af. En dan kom sê hulle nie, Abba Vader het gesê. So wat was Laban se hoofmotivering om uit te gaan na hierdie dienaar toe, Eliezer toe? Was dit een reaksie van Shema? Het Abba Vader het op sy hart gesit, want Abba Vader sit begeertes op ons hart, het jy geweet? Of was dit een aansporing van Abba Vader se woord? Was dit die begeerte om gasvryheid, soos wat Rebekka gasvryheid betoon het, geset liefde te betoon, was dit sy hart om geset liefde te betoon? Dit mag so voorkom, want hy sê, bring die kamele en kom. Was dit die begeerte om familiebande te
hervestig. Nie een van die motiverings is wat die woord vir ons voorstel nie. Nee, die woord leer ons dat dit was Laban, wat dit wat Laban gemotiveer het, was die neusring en die armbande van sy suster Rebekka. Laban het die goud en die silwer gesien en dadelik 'n geleentheid gesien. Laban is die bekendstelling van 'n prototipe menslike bedrieger. En Abba Vader berei ons voor om die Laban misleiding te herken en te weerstaan. Ons het nodig om wakker te wees. Ons het nodig om wakker te wees. Dis die wat vinnig sal opspring en sal help. Hulle sal vinnig, hulle sal jou eerste by die deur kry. Hulle wil kyk wat se beloning gaan hulle daai kry. As daar geen beloning is nie, geen finansiële of erkenning voordeel nie, geen diensbaarheid nie, hoor. Maar Vader leer ons om uit te kyk te wees vir menslike bedrieërs. Hy sê, vir ons as intercessors, as herders van die liggaam, ons het nodig om op die muur te staan as intercessors, om uit te kyk na menslike bedrieërs en dit in die lig te bring. Jy kan dit nie net, ja, hy is 'n menslike bedrieër, vier dit maar so onder die matte nie. Die wat sê hulle sal dit en dit en dit en dit doen, of hulle het dit en dit en dit gedoen, maar nooit self gedoen nie. Maar Vader weet wat hierdie menslike bedrieërs, hy weet, ons gaan hierdie menslike bedrieërs teekom. En daarom moet ons hulle herken en vertroud raak met hulle strategie. Jy sien, Abba Vader leer ons, Laban is nie net 'n man nie, hy is die Torah prototype van almal wat self die uitverkorene sal mislei, soos Bileam. Die Labans en Bileams begin hulle strategie deur soos jou, hulle begin hulle strategie deur vir jou te voor te gee, hulle is jou beste vriend. Hulle is jou beste vriend. Die Labans en Bileams glimlag aanvanklik en bied gasvryheid of toevlug aan deur dit te beloof, maar hulle gedrag is altyd selfgesentreerd en manipulerend. En daarom as die Labans en die Bileams kom met 'n voorstel, moet jy nie dadelik reageer nie, hoor. As hulle kom met iets wat hulle wil doen in die liggaam, moenie dadelik reageer nie, stel uit, sê Abba. Abba Vader sê, wag, want jy gaan het sien in hulle reaksie as jy vir hulle sê, wag. In die wag, sal jy hulle ware klere sien. Dan gaan hy nie wit of helder wees. Want sien die Labans en Bileams werk so, as hulle nie kry wat hulle wil hee nie, uit die verhouding nie, word hulle jou vijand. En hulle sê jou sleg sê. So kom ons beweeg bietjie nader aan hierdie Laban as fondasie. So in plaas daarvan laat Laban sy pa Beteel opspoor, om van hierdie goeie nuus in kennis stel en sy pa se raad besoek, maak Laban 'n vinnige skuif na die put en nooi hierdie man met die bling bling na sy huis toe. En dit bring ons by die tweede en die derde kenmerk van hierdie gees van manipulasie. Die tweede kenmerk is dit, hy eis vir homself dit wat aan die Vader behoort. Hy eis vir homself dit wat aan die Vader, hy besluit sommer die besluite, hy raadpleeg nie sy pa nie en dan eis hy vir hom dit wat aan die Vader, aan Vader behoort. Die derde kenmerk is dit, nadat hy nooit die Vader se toestemming gevra het nie, neem hy hom aan, om sommer namens die Vader te praat, die Here sê, kom praat. Hy praat sommer namens Abba Vader. So begin jy sien hoe gevaarlik hierdie gees van manipulasie is. Toe Laban by die put kom, sê hy vir Abraham se dienaar, Genesis 24 vers 31, kom in, geseende van Jotai Wawai. Waarom staan jy buitekant, terwyl ek die huis reggemaak het, en ook plek vir die kamele het ek reggemaak. So in hierdie woorde van Laban kry ons sommer die vierde en die vyfde kenmerk van die gees van manipulasie ook. Die vierde kenmerk is hierdie mond is vol vleiery. Vleiery. Dit is terloops die primêre leidraad waarvoor ons moet uitkyk. By iemand wat kom as die engel, wat as die engel van die lig verskyn. Dis om mooi broodjies te pak, bak. Dis vleiery. Hulle bak mooi broodjies.
Wat beteken om iets voor iemand te sê wat jy nie egter agter sy rug sal sê nie. Jy kan nie voor iemand gaan staan en sê, weet jy, jy lyk so mooi vandag, en so en so en so, en dan loop jy weg, en dan sê jy, jy sal nooit agter sy rug van die persoon sê nie. Met ander woorde, ek sê net iets vir hom of haar, om guns by hom of haar te wen, maar back at the rounds, dink ek glad nie so nie. So op 'n vader se woord sê, dit is vals, en sê nee, dis leens, jy jok, dis lou warm, en dit maak op 'n vader naar. So op 'n vader vlei nie, hy hoef nie, dis nie sy karaktereigenskap nie, op 'n vader vlei nie, nie liefde en aanvaarding straal van hom uit, soos lig. En die rede waarom die vyand vlei, is om jou te laat voel, soos jy voel, as jy in Abba Vader se teenwoordigheid is. En dit is 'n noodsaaklike deel van die misleiding. So wees dadelijk versigtig vir enige iemand wat kom om jou te vlei. Wees baie versigtig. Die vyfde kenmerk is dit, hy punteer sy sinne deur die verbondsnaam van Abba Vader te gebruik. Laban, wat so diep in hierdie wêreld is, gebruik Abba Vader se naam, Jotewawe. So, hy weet hoe om jou aandag te kry. Hy weet, as hy die regte name gebruik, het hy jou. So, hy kom baie strategies om sekere waarhede met jou te deel, en lok hy jou weg. So, nie net sal die gees jou vlei nie, dit sal byna altyd die vleierij in geestelike in sy taal wees, hy weet, sy taal is die regte woorde, en daarom pas op, wees baie versigtig, dat as iemand die regte name noem, en reg praat, dat jy nie verlei word. Die sesde kenmerk van die gees van manipulasie is dit, hy neem krediet vir die werk wat hy gedoen het, jy hoor die ek het plek voorbereid, ek het dit gedoen, ek het hier beland, ek het dit gedoen, ek het dit so gedoen, Laban het gesê, ek het die huis, en die plek vir die kamele, het ek gereed gemaakt, en ons weet van beter, een dienstneg in die huis van sy vader, het hierdie werk gedoen, anders hoe sy sandale vol strooi gewees het, en sy hande so vuil gewees het, maar nie Laban nie, hoe weet ons dit? Die woord maak het duidelik, in die eerste plek sê die woord vir ons, toe Laban hoor, wat hy by die put gebeur het, het hy met een spoed na die put toe gegaan. En dan oor hy, wat hy intussen in die huis reg gemaak en, hy dadelik so toe gegaan. As iemand vir gasvryheid voorbereid het, was dit verseker nie Laban nie, maar miskien Rebecca, want sy daai geset liefde, sy daai gasvryheid. Tweedens, dink vir 'n oomblik saam met my, die betrokke huis was nie eers Laban se huis om voor te berei nie. Dit was sy pa se Bethelsin. Hy moes toch sy pa gevra het vir toestemming. My seun sal nie met enige iemand by ons huis opdaag, as hy my nie vooraf gevra het. As Laban enig iets gedoen het, wat hy duidelik nie gedoen het nie, sou hy dit net gedoen het as agent van Bethel. Aan wie alle eer en eer moes toekom. En waarom het Laban dan gesê dat hy, die huis voorbereid? Het was gerieflike leen, wat ontwerp is om die vreemde laat dink dat hy is gaan Laban iets skuld, want as ek vir jou iets gee, dan skuld ek jou iets. En dit is deel van manipulatie. En Abba Vader waarsku ons. So in hierdie kritieke laaste dae moet ons echter verstaan dat misleiding meer algemeen is. Yeshua sê het in Matteus 24, die vals Christusse gaan opstaan. Die elite gaan mislei word. So as jy nie toevallig vasgevang is in die gees van manipulatie, moet jy weet dat jy gaan om ergens in jou journey gaan jy om ontmoet die gees. Wees dus gewaarsku en wees voorbereid. Dat Abba Vader toe om jou op te lei met vaardighede, met onderskeiding, met betrekking tot mense wat voorgee, asof hulle die beste, jou beste belange dra. Maar eintlik is hulle soek besig om te kyk, wat kan hulle daar uitkry. Wandel saam met Abba Vader, leen op sy bors, laat hy jou wys, laat hy jou leer. Laat Abba Vader toe om jou te leer oor die meester manipuleerder.
Ook baie baie belangrik dat Abba Vader toe om jou ook te wys of daardie gees nie dalk in jou is nie. Jy sien, dit is onvermydelik dat ons 'n geruime tyd van aangesig tot aangesig met Laban sal staan. Dit gaan gebeur. Ons gaan in hierdie gees, hierdie gees van aangesig tot aangesig gaan ons ontmoet. Maar die een plek waar ons hom nooit moet ontmoet nie, is in die spieël. So, hoe identifiseer ons hierdie gees van manipulasie in die kerk? Kom ons bring dit huis toe. Wat sê Abba Vader vandag vir ons? Kan die gees van manipulasie ook ontstaan? Kan die gees van manipulasie ontstaan wanneer mense hulle geestelike invloed en mag gebruik om ander te beheer? Hoe gebeur dit? In die vorm van vals leringe. Predikers of geestelike leiers kan manipuleer deur vals doktrines aan te bied wat mense se oortuigings of gedrag beheer om hulle self of hulle bediening te bevoordeel. As ek vir jou die waarheid moet vertel oor Kersfees, in my kerk gaan ek almal verloor in my kerk. So, dan bly ons maar in die leen, nee. Want gaan doen 'n bietjie ondersoek of Kersfees regtig van Abba Vader af is. 'N Dik oomie met 'n rooi met 'n rooi soet en 'n wit baard. Nêrens nie woord nie. False leringe. False leringe wat in die kerk verkondig word, want jy is te bang om die waarheid te vertel, want jy is bang dit beïnvloed jou salaris. False leraars. Dan kry jy ook emosionele manipulasie. Sommige leiers mag emosioneel manipuleer om mense te laat gee. Deesdae gaan jy by kerke in en asof jy sal 'n hele teaching kry oor tiendes. Die hele tyd word daar gepraat, die bakkie word rondgestuur, oral waar jy sien, daar moet jou tiendes en jou offergawes ingaan. Hulle sê jy emosioneel manipuleer om jou finansies te bring. Dan kry jy gecontroleerde gedrag. Sekere geestelike gemeenskappe kan die gees van manipulasie ook voorkom wanneer leiers of lede ander probeer beheer deur sielkundige gedrag, deur sielkundige druk of deur die gebruik van geestelike gesag. Daar's 'n groot rol wat geestelike leiers en ouderlinge in 'n kerk moet speel. En daarom het ons nodig om te weet hoe werk die gees van manipulasie en dat hy nie in ons liggaam as 'n geestelike familie manifesteer. Ons het nodig om dit raak te sien. Ons het nodig om dit te kan identifiseer en ons het nodig om op sy kop te trap, want Yeshua het vir ons die mag gegee om op skerpioene se koppe te trap. Ons het nodig om hierdie gees te kan weerstaan. So hoe doen ons dit? Hoe doen ons dit? Eerstens, leer Abba my, wees waaksaam en hiermee wil ek beëindig. Wees waaksaam. Wees waaksaam. Wees bewus van die manipulerende se gedrag. In ander en in jouself. As iets nie reg voel nie, is dit belangrik om die situasie te ondersoek. Soek waarheid, soek die waarheid, wees toegewy aan die waarheid. Al vat dit 'n jaar. Soek die waarheid in Abba Vader se woord. Manipulasie floreer dikwels in die afwesigheid van waarheid. Hy floreer by godsdiens. Die Bybel leer ons om die waarheid te ken en die waarheid sal ons vrymaak. Wie is die waarheid? Yeshua, Johannes 8. Sê Yeshua, die waarheid wat jy ken sal jou vrymaak. Staan op jou grense. Staan op die hoeke, intercessors. Weet hoe om gees van manipulasie te herken. Liggaam van Yeshua. Dis belangrik om gesonde grense te stel. En nie toe te gee aan druk of verleiding nie. Die oomblik
as daar druk is. Die oomblik as jy gevoel, jy word nou gepressurized in die druk in, stop, wag. Wees volhardend in jou roeping en in jou integriteit. En dan, hoe gaan ons hierdie gees van manipulasie nie toelaat in ons lichaam nie? Deur gebed en deur te vra vir Abba Vader vir die gawe van onderskeiding. Is om vir Abba Vader te vra vir wysheid, vir Abba Vader te vra vir kennis, vir onderskeiding, om die gees van manipulasie te herken en om in die waarheid van God te wandel. Die Heilige Gees is ons gids om te weet wanneer iets nie reg is nie en wanneer iemand probeer om ons te manipuleer. En dalk vra jy maar, Roef, ek word gemanipuleer by die werk, ek word gemanipuleer by die huis, wat moet ek doen? Kan ek jou hand in Papa Gods hand sit? As hy vir Eliezer en vir Rebecca kon gehelp het, kan hy jou ook help. Hy is die God wat in beheer is, hy is 'n lewende God, en hy sal vir jou die taktiek en die wyses wys. Hy sal jou leer. Vertrou op Papa God se leiding. Vertrou hom. Maar Vader sal jou nie in die steek laat nie. Hy gee ons die krag om onsself teen die gees van manipulasie te beskerm en om volgens sy wil te leef. But sometimes you need to rise for his truth. Soms moet jy opstaan wat nie maklik is nie en sê enough. Hier is die waarheid. Die gees van manipulasie staan in teenstelling met die gees van liefde. En hier kry ons dit in hierdie verhaal in Genesis 24. Rebecca wat liefde blootstel, sy stel Abba Vader se gesed liefde voor. En hier kry ons Laban. Laban wat manipulasie voorstel. Rebecca het 'n gesindheid van waarheid en liefde. Laban, duisternis en selfverheerliking. By Rebecca kan ons leer om in 'n situasie, as jy in 'n Laban omgewing is, surf, en praat met Papa God daaroor. Dis wat Rebecca gedoen het. En dan, Yeshua het dit ook kom doen. Yeshua was deur godsdienstige, mense het nie Yeshua geglo nie. Mense het nie in hom geglo nie. Hulle het die hele tyd in opstand gekom, hoekom gaan hulle nie in opstand kom met ons nie? En Yeshua het ons geleer om ander te dien en in waarheid en in deernis te wandel saam met Abba Vader, nie om ander te manipuleer nie. In Matteus 20 vers 26 tot 28 sê Yeshua het nie sy disippels manipuleer nie, hy het hulle voete gewas. Hy sê, wie onder julle groot wil wees, moet julle dienaar wees, soos die seun van die mens nie gekom het om bedien te word nie, maar om te dien. Surf. Om ons kyk nie, ons kan nie manipuleer om ons eie doelwitte te bereik nie, nee, surf. As jy wil belangrik wees in die koninkryk van God, wat belangrik weet, want first seek the kingdom of God, en as jy wil belangrik wees in die koninkryk van God, hoe moet jy dit doen? Surf. Sien, nou ry ons allemaal Durban toe en kry surfboards. Ons gaan begin surf. Ons moet ons self in die Heilige Gees oorgee en in liefde en in waarheid wandel. Dis die roeping vir my en jou as bruid. Rebecca het ja geantwoord vir Eliezer. Eliezer het die geskenke betaal, Abba Vader het die prys betaal, Yeshua het die prys betaal. Heilige Gees leer ons oor ons Messias, net soos wat Eliezer vir Rebecca vertel het van die belofte, die seun. Net so leer Heilige Gees ons en leer ons al die waarheid oor die seun. En Rebecca het gegaan na 'n plek wat sy nog nooit teen was nie. Net so gaan die bruid na 'n plek toe waar ons nog nooit was nie. Ons het nodig om gereed te wees, ons het nodig om die MM in die gesig te staar en om hom te staan en te weerstaan. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir u liefde. Dankie vir u goedheid, Abba. Vader, ek wil vandag bid dat u seën so oor elke een sal uitspreek. Dat elke een u seën sal ontvang en vandag spesifiek vir Hannah.
vir Rian, vir Denise, Esther en die hele familie. Bid ons u seën oor hulle dat hulle u sal verteenwoordig, dat hulle u teenwoordigheid sal dra waar hulle gaan. En daarom wil ons as liggaam opstaan en u worship en hierdie lied speel en net hierdie blessing uitspreek oor mekaar. Ons wil nie deel wees van manipulasie nie. En ek kom nou in die krag en die autoriteit wat Yeshua my gee en ek kom bind hierdie gees van manipulasie en ek jaag hom uit hierdie kerk in Yeshua Messias se naam. Father, we are here to go where you go. Ons gaan waartoe u gaan, ons wil nêrens gaan sonder u nie. Gees van manipulasie, jy is nie welkom in ons huise nie. Jy is nie welkom in ons kerk nie. En in Yeshua se naam, gaan. Maar ek bid die seën nou oor elkeen in Yeshua se naam. Kom ons staan so saam in hom. Gee ons Abba die eer.